Goedemorgen, baie welkom bij ons oordenking. Nou, soos wat ons gister gesê het, ons is bezig om te kijken naar die leven van Saul en sy interactie met Samuel. So kom ons lees verder in 1 Samuel 9 vers 11. Terwijl hulle teen die stelte opgaan naar die dorp toe, kom hulle meisies teë wat op pad was om water te gaan halen. Hulle vra vir die meisies, is die siener hier? Nou, ons sien hierso dat Saul is op pad naar Samuel toe en op pad verdwaal hulle en hulle kom daar so by een plek, by een klomp meisies en hulle sê, is die siener hierso? Waar gaan ons om kry? Kom ons stop net bietjie by hierdie skrif. En lees wat mens nogal hieruit kan leer is dat op hulle pad, op hulle tog, was hulle bereid om vir hulp te vra. Nou baie daar is ons hierdie spot story van 'n man vra nie vir rigting nie. Jy sal eerder verdwaal vir die volgende 2 ure. Ek gaan nie vra vir rigting nie. En hierdie story is nogal 'n story van trots in ons eie lewe. Partykeer gaan ons deur moeilike tye en ons gaan deur vraagstukke wat ons het, maar ek is te trots om vir hulp te vra. Wat gaan mense van my dink? Hoe gaan mense voel oor as ek vir hulle vra? Gaan ek swak lyk? En het is juist hier wat ons kan sien, dat die Heer is partykeer mense rondom ons sit, wat wysheid en insig en kennis het, juist om ons te kan help. En Saul was nie bang om te vra vir rigting nie. Waar is dit wat jy dalk besig is om vas te haak binne in jou lewe? Is daar 'n plek wat jy sê, Jesus, ek het nie antwoorde nie, ek sukkel om antwoorde te kry op hierdie saak. Dalk is die Heere juist besig om ons te leer, dat ons is die liggaam van Christus. Hy sê, wanneer die een lid lei, lei al die lede. So wanneer hy ons by mekaar gesit het, is dit juist as 'n gemeenskap wat mekaar kan dra en help en raad gee. Geen mens is 'n eiland nie, kan op sy eie funksioneer nie. Waar is jy dalk op in jou lewe op hierdie stadium? Is daar 'n plek wat jy dalk sê, ek hak vas? Dalk is die Here besig om vir jou te sê, hey, reik bietjie uit. Ek wil jy moet in gemeenskap en in verhouding kom met mense rondom jou, wat ook jou laste kan help dra. En dalk kan jy ook vir iemand anders op 'n dag weer iets beteken. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons nie alleen los hier op aarde nie, maar dat ons juist 'n liggaam is, wat saamgevoeg is, wat U dien, mense wat saam is rondom een fokuspunt. En dit is dat ons Jesus lief het met ons hele hart, siel en verstand. En Here, ek bid dat U vir ons sal help, waar ons baie keer hoogmoedig is. Here, waar ons dalk in trots staan, dat ons sê, ek weier om hulp te vat, ek is alright op my eie, ek het niemand nodig nie. Here, dat ons op die plek kom van net bietjie ons knie buig en sê, help my asseblief. Ek het hulp nodig, ek het raad nodig. En Heer, dat ons op baie wonderlike plek kan kom, wat ons as liggaam mekaar ook kan ondersteun. En ons eer U daarvoor. Amen. Hoop julle het 'n wonderlike dag verder. Sien môre. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydra.